In Johannes 8 vers 12 lees ons: Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Wanneer Paasfees aanbreek, dink ons aan lig. Nie net fisiese lig nie, maar daardie ewige lig wat die duisternis oorwin. In Jesus se woorde in Johannes 8 vers 12 ekho daardie diep waarheid van sy opstanding. Ek is die lig vir die wêreld, sê hy. Hierdie lig het nie ontstaan na die opstanding nie. Nee, dit was van die begin af wie hy was. God self mens geword om in die donker van ons wêreld in te stap en die ware lig vir die lewe te bring. Toe Jesus hierdie woorde in Johannes 8 gesê het, het hy pas genade aan 'n vrou bewys wat in sonde was. En net soos met haar bring hy lig in ons skuld. Lig in ons skaamte en lig in jou en my seer. Vandag is die kruisgebeure naby, 7 dae tot die donker oomblikke van Goeie Vrydag. En oor die volgende week gaan ons die laaste week voor Paasfees navigeer. En op Paasoggend breek daar die lig van Jesus Christus deur met 'n onweerstaanbare krag. 'n Leë graf as teken van oorwinning, nie nederlaag nie. 'n Leë graf waar God se lig inskyn in die duisternis wat die dood verdryf. Charles Spurgeon het gesê, "There is no sun without light, no sun without heat, so there is no Christ without love, and no Christ without the power to save." Die liefde van God in Christus het nie gebly by woorde of wonderwerke nie. Dit het hom tot in die graf gelei en hom weer daaruit laat opstaan. Die lig is nou nie net 'n belofte nie, maar 'n werklikheid. Die opstanding beteken dat die lig van Christus steeds skyn, selfs in jou en my donker dae. Ons word geroep en gestuur om draers van hierdie lig te wees, om in 'n wêreld van pyn en verlange 'n lig van hoop, lewe en liefde te wees. Nie omdat ons self sterk is nie, maar dit omdat sy lig in en deur jou en my leef. Soos die vrou voor Jesus gestaan het sonder veroordeling, staan ons ook vandag op pad na sy kruis, vrygemaak, verlig en geliefd. Kom ons buig ons harte vanoggend in gebed, geskryf deur Reverend Michael Youngson. Toe alles donker was en dit het gelyk of die son nooit weer sou skyn nie, het jou liefde deurgebreek. Jou liefde was te sterk, te wyd, te diep vir die dood om vas te hou. Die vonke verskaf deur jou liefde dans en versprei en bars uit met opstandingslig. Genadige God, ons loof U vir die lig van nuwe lewe, moontlik gemaak deur Jesus. Ons loof U vir die lig van nuwe lewe wat op die eerste getuies van die opstanding geskyn het. Ons loof U vir lig van nuwe lewe wat vandag steeds in ons harte skyn. Ons bid dat die Paaslig van lewe, hoop en vreugde elke dag in ons sal lewe en dat ons draers van daardie lig sal wees na en in die lewens van ander. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy 'n geseënde naweek hê en mag jy God se nabyheid in hierdie laaste week op pad na die kruis ervaar in lydenstyd. Tot volgende keer. Totsiens.